Hemelse Vader, die treurspel van die leven bring sy bekommernisse. En ons vraag vir bemoediging en kracht in dit wat mensen raak op hierdie aarde. So wees met die paar daarachter, terwijl hulle hierdie dinge bepeins en daarover bid, is my gebed in Jesus naam. Amen. Hierdie ding se titel is Kunstig Verdigte Fabels. Ek het nie die ding nodig nie. 2 Petrus 1 vers 16 sê, want ons het nie kunstig verdigte fabels nagevolg toe ons julle die krag en koms van ons Here Jesus Christus bekend gemaak het nie. Maar ons was aanskouers van sy majesteit. Met andere woorden, hulle sê, dit wat hulle verkondig, is die reine waarheid. Het is niet een fabel nie, het is niet een opgemaakte story nie. En hulle was getuies. Het is baie moeilik in de wereld waarin ons leef, om te wil sê, ons het die waarheid. Want zodra mens sê, ons het die waarheid, gaan daar iemand wees wat kwaad gaan wees. Ek is een keer daar in Duitsland, en julle hier in hierdie Namibië ken die Duitsers, en een Duitser, as hy ontstoken raak, dan raak hy ontstoken. En ek vertel die story van die verlossingsplan, en ek noem die vers, waar Jesus sê, dat hy die weg, die waarheid en die lewe is, en niemand kom na die Vader behalwe deur hom. En daar vererg 'n vrou haar in die gehoor, en sy spring daar op, en sy begin op my skree. En sy sê vir my, dis arrogantie van die hoogste orde, want hier so baie godsdienste in die wereld, en hier kom hierdie een en sê, hy is die weg, die waarheid en die lewe, en niemand kom na die Vader behalwe die hom nie. Dit sluit dan die boeddhiste uit, dit sluit dan die hindoe uit, dit sluit al die ander uit. Dit is arrogantie. Toe sê ek, jy is reg, dit is arrogantie. Toe gaan sit sy. Helemaal uit die veld uitgeslaan. Toe sê ek, dis arrogantie, behalwe as het waar is. Dan is het nie meer arrogantie nie. En toe gee ek een voorbeeld. Dit is nou een stupid voorbeeld. Maar dat is omtrent, sê maar 7 biljoen mense in die wereld. En kom ons sê 3,5 biljoen mense is mans. So, statistisch gesproke, die kans dat ek die pa van my kinders is, is 1 in 3,5 biljoen. Dit is wat die statistiek sê. Maar ongelukkig is ek die pa van my kinders. Of die statistiek dit sê of nie. Dit is nou net een feit. So as Christus die weg, die waarheid en die lewe is, dan is dit een feit. Dan is dit nie bespiegeling nie. As hy die enigste een is wat die lewe het, en bewys het dat hy dit het, deur dood te gaan en op te staan, deur sy eie krag, dan is dit net een waarheid. En dan ongelukkig beteken dit, dat die wat dit nie aanhang nie, iewers die kat by die staart beet het. Dis maar nou net hoe dit is. Of wat as jy as 'n kerkgenootskap sê, jy die waarheid. Nou in hierdie kerkgenootskap, die van julle wat nie Adventiste is nie, sal nie weet nie, maar as Adventist met een ander Adventist praat, wat nou nog nie lang een Adventist was nie, dan sê hulle vir hom gewoonlik, hoe lang ken jy nou al die waarheid? Het julle dit al gehoor hierso? Dit is arrogantie. Julle is verregaande arrogant. Hoe durf julle sê, julle het die waarheid? Want per implikatie sê julle die ander het, nie die waarheid nie. Het is arrogant, behalwe as het waar is. En dan is daar moeilikheid.
Nou, ek kan vir julle waarborg. Ek dink as niemand wat Adventist word, behalwe as hy gebore word as Adventist, uit vrye keuse nie. Dis skoppende en skreeuwende en krappende en uitwegsoekende. Ok, ek is 'n Adventist. Dis hoe dit werk, dis 'n pyn. En niemand wat by sy sinne is, gaan sommer net sê, dit lyk soos 'n oulike plek, ek gaan hier aansluit. Dan moet jy of dronk of uiters dom wees. Dis hoe dit werk. Maar hier sê die disippels, hulle het nie kunstig verdigtig fabels nagevolg nie. Hulle het waarheid ontdek en hulle gaan dit verkondig. Het hulle dit duur betaal? Ja. Net een van die disippels het 'n natuurlike dood gesterf. Net een. Almal is doodgemaak vir wat hulle geglo het. Dis nie 'n baie mooi statistiek nie. So wat is het rondom kunstig verdigte fabels of versinsels? En dan as Adventist sê, ek het die waarheid, miskien het hy dit, ja, maar die ander mense sal nog steeds dink, wie is jy om so te sê? Jy is arrogant. Wat gee jou die reg om jou deur jou stelling te verhef bo die ander? En dis hoe baie mense dit sien. Nou, weer eens wil ek sê, het Adventiste die waarheid ontdek? Het hulle nou skielik as die enigstes die waarheid ontdek, of het hulle dit geërf? Dis 'n vraag wat ek wil vra, want dit maak 'n groot verskil. Het jy dit geërf? En as jy dit geërf het, van wie het jy dit geërf? En nie net dit nie, wie het die prys betaal vir die waarheid wat ontdek is? Want al die disippels het gelei daaronder. Selfs Johannes wat 'n natuurlike dood gesterf het, is in kookolie gegooi. Hy het 'n prys betaal. Hy het op 'n eiland gaan sit, hy was 'n gevangene. Almal het 'n prys betaal. So elkeen wat waarheid ontdek, betaal 'n prys. Dis maar nou net 'n aksioom. Dis hoe dit is. As jy waarheid ontdek, jy gaan 'n prys betaal. My neef het vir my gesê, het 'n mes gevat, die tafeldoek so gesny en gesê, ek is van vir ewig van jou geskei. Nooit weer sal ek my voet in jou huis sit nie. En ons was boesemvriende, elke naweek by mekaar, elke naweek gebraai, elke naweek skaat gespeel, kaarte gespeel. Elke naweek saam gedrink. Nooit weer in jou huis nie. 37 jaar en hy was nog nooit weer in my huis nie. Dis 'n prys, né? Ek was by sy begrafnis. Nie sy begrafnis, nie sy pa se begrafnis. Ek sê vir hom, kan ons nie die strydbyl begrawe nie? Wat maak dit nou saak as ek nie presies dit glo wat jy glo nie. Hy was 'n literaan. Wat maak het nou saak wat in my glas is? Wat maak het nou saak? Moet het dit wees wat jy daar wil inset? Hoekom kan ek nie iets anders drink nie? Is dit nou wat het gaan veroorzaak? En toe kom hy met 'n story. Hy sê, daar was twee paar, daar was 'n paarkie, hulle was baie lief in mekaar, en hulle kar gery. Al die jare sit hulle so styf teen mekaar, terwyl hulle ry. En later het hulle vervreem geraak, en die vrou sit een kant so styf teen die deur soos moontlik, en die man bestuur. En sy sê vir hom, liefie, wat het gebeur in ons huwelik, dat ons nou so vervreem is, en dat jy daar sit en ek sit hier aan die kant? Wat het gebeur? Ons het so styf teen mekaar gesit. Wat het gebeur? En hy sê, ek het nie beweeg nie. Ek verstaan toe wat hy sê. En ek sê toe vir hom, okay,
Ek erken, ek het beweeg. Ek het beweeg. Maar om vriende te wees, beteken dit, ek moet terug beweeg tot waar ek was. Is dit reg? Hy sê ja, dis die voorwaarde. En toe sê ek vir hom, die prys is te hoog. Ek kan dit nie betaal nie. Want die prys is die ewige lewe. Ek sê vir hom, die prys is te hoog. Sê, want dan bly ons geskei. Tot vandag toe. Waarheid maak saak, maar waarheid maak ook seer. Nou wie betaal die prys vir waarheid? En hoekom is dit belangrik? Christus is die weg, die waarheid en die lewe. Alles draai om Christus. En ons kan baie daaroor sê, en ons sal ook sê. Nou kom ons kyk waar waarheid vandaan kom. Waarheid kom uit die mond van iemand. Namelijk uit die mond van Christus. Christus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, is 'n stelling. Is nie 'n arrogante stelling nie, is 'n feit. Het is nie 'n kunstig verdigte fabel nie. Christus sê, my woord is waarheid. So die maatstaf van waarheid is die woord. Hy sê, my wet is waarheid. Dit is die enigste drie definities van waarheid in die Bybel. Daar is een paar ander, maar hulle kan allemaal teruggevoer word na daardie principe. So dit is waarheid. Nou my vraag is baie eenvoudig. As die woord waarheid is, hoekom is daar 3000 protestantse denominaties? En elkeen sê hulle die waarheid, maar hulle verskil allemaal van mekaar. As die woord waarheid is, behoort dit nie die maatstaf te wees nie, ja of nie? So as daar een dispuut is oor een of ander saak, kan ons nie die woord vat en sê, kom ons gaan sit met die woord en ons bepaal, wat is nou die waarheid, jou siening of die siening? Wat die ene is het, of nie een van ons in die ene, wat sê dit? Hoekom word het nie gedoen nie? Want daar is een oorlog teen die waarheid. So, iewers moet daar een vijand wees. Net dit alleen sê vir jou, daar moet een vijand wees van die waarheid. Martin Luther praat van die Babyloniese gevangenskap. En hy het gesê, die paus het die kerk gevangene gehou, deur sy sakramentale systeem en sy teologie. Die Babyloniese gevangenskap. Nou waarheid is progressief. Martin Luther was 'n katholiek. Hy het waarheid ontdek. Waarheid het dit ontdek? In die Bybel. En hy het die Bybel gesien as God se woord. En as sulks het hy dit aanvaar as die maatstaf van sy lewe. En hy het 'n geweldige prys betaal. En sy eerste konfrontasie was om daai teses teen die kerk deur vas te spyker. En uiteindelik het die reformatie hierdie 5 punte ontdek: sola scriptura, sola fide, sola gratia, sola Christus, sola Deo gloria. Die groot prinsipe van die reformatie, die skrif alleen, geloof, geloof alleen, genade, genade alleen, Christus, Christus alleen, tot die glorie van God. Dis die groot prinsipe, pragtige waarhede, wat gebaseer is op 'n fondasie wat jy nie kan skud nie. Maar het hulle alles ontdek wat binnen in sola scriptura staan. Het hulle alles ontdek. Het hulle alles verstaan wat Christus gesê het. Dis die vraag, die antwoord is natuurlijk nee, want waarheid is progressief. Nou een van sy collega's, trouwens, dit was die dekaan, so hy was eintlik 'n trappie hoër as Martin Luther, al was hy nie baie ouer as Martin Luther nie, ek dink dan net 'n paar maande, was 'n man met die naam van Andreas Bodenstein. En hy het gekom van 'n stad met die naam Karlstad. So, toe noem hulle hom later Karlstad. Jy weet, sê maar hy kom van Kaapstad en hulle noem hy dis Kaapstad. So Andreas Bodenstein van Karlstad, van die dorp Karlstad,
Hy was heeltemal in harmonie met die principe van die reformatie. Maar hij het een paar andere dingen ontdekt en vooral toen Martin Luther weggesluit was in die Waardburg, het hij verdere bijbelstudie gedaan en zekere dingen geïmplementeerd wat nogal moeilijkheid veroorzaakt het. So een van die dingen is, Karlstad het ontdekt dat die morele wet bindend was en dat het niet afgeskaf is nie. En hij het gesê, dit maakt ons liefhebbers van die wet. Want die wet is die karakter van God. Hij het een paar ander goed ook ontdekt. Hij het ontdekt dat beelden afgoderij is. En hij het allemaal in die kerke laat verwijder. Terwijl Martin Luther in die Waardburg was. Toen Martin Luther uit die Waardburg kom, en hij ziet al die beelden is weg en alles is weg, was hij ontsteld. Nie noodwendig dat hy het nie gesien het in die Bijbel nie, maar hy het gevoel, ons is nie reg om so gauw te beweeg nie. Nee, bring ek goed terug. En toe begin hulle een bietjie vaszit. Andreas Bodenstein. Hy was te progressief vir Martin Luther. En natuurlijk, die klem van die reformatie was rechtvaardiging deur die geloof. Dit is die basis van die Christendom. Het is die fondatie, het is die rots waarop die kerk staan, is rechtvaardiging deur die geloof. Maar dit sluit nie heiliging uit nie. En Karlstad het dit ontdek, hy het gesê, as jy rechtvaardiging deur die geloof beleef, dan gaan jy ook dezelfde tijd verander. Die Heere gaan in jou en deur jou werk en jou verander, en die een is so noodzakelijk soos die ander een. Martin Luther aan die begin het een geweldige konflik gehad tussen Paulus' geskrifte en Jacobus' geskrifte. En op een kol het hy sy doktershoekie afgehaal om daar neergesit op sy lessenaarkie en vir die studenten gesê, as jylle Paulus en Jacobus kan vereenselvig, dan krijg jylle hierdie hoed, dan kan jylle maar dokter van theologie wees. En niemand het die hoed opgetel nie. En maande het voorbij gegaan, toe kom Martin Luther een dag daarin, en hy sit die hoed op sy kop. Want hy het besef, dat die twee nie in konflik is nie, maar aanvullend is. Gehoorzaamheid is niet een middel tot verlossing nie, maar een gevolg van verlossing. So dit was progressief. En so het die waarheid ontvou. En toe kom Karlstad en hy sê, maar wat van die Sabbat? Wat van die Sabbat? Die Bijbel praat van die zevende dag en ons hou die eerste dag van die week. Ons moet doen wat die Bijbel sê. Die hele volk hou zondag, dit was traditie. Jy gaan het niet net so verander nie. En toe skryf Martin Luther later, hier onderstaande, as Karlstad verder skryf oor die Sabbat, dan moet die zondag pad gee vir die Sabbat. Dit is, ons moet dan Saterdag heilig. Die volk is nie gereed daarvoor nie, boet. So, my lieve vriend Karlstad, ek en jy gaan paie skei. Daar gaat jy. En Karlstad is toe basis uitgegooi. Waarheid is progressief. Dit was daar, maar dit is nie aanvaar nie. En toe begin het verder broei, want ander mense het mos ook 'n Bybel nou gehad en hulle het begin studeer. En daar was een man, hy was een Anabaptist. Zijn naam was Balthasar Hubmaier van Waldhut. Ek hoop julle hou van die Duitse name. Ek is mal oor hulle. Balthasar Hubmaier van Waldhut. En hy was meer in die Zwingli kamp, met ander woorde, hulle was meer Calvinistisch ingestel. En daar was een geweldige bekleierij tussen Calvin en Martin Luther. Hulle het ooreengestem oor baie dinge, oor die pausdom en al die goed, maar oor die heilsleer
het hulle beklei. En dan was ek 'n oulike prentjies daai tyd. Waar Martin Luther die handskut van Calvin aan die een kant en met die ander hand trek hy sy baard. So hulle het nie ooreengestem oor al hierdie dinge nie. Maar hierdie Anabaptist sê toe, wag 'n bietjie, die Bybel bestaan uit vry gelowiges. Dis 'n ernstige saak. Met ander woorde, die keuse oor wat jy wil glo en wat jy wil doen, lê by jou. En dit is 'n geweldige bedreiging geweest vir die staat. Want die staatse gesag word nou aangevat. En kerk en staat was 'n tradisie, want Rooms-Katolisisme en die staat het saamgewerk. So nou, met protestantisme moet protestantisme en die staat saamwerk, en die staat sou verseker dat die leerstelling van die kerk aanvaar en afgedwing word. Nou kom hierdie mokkel en sê, ek kan besluit met my eie gewete of ek dit wil aanvaar of nie. Groot probleme. Julle weet in daai dae as 'n kanton dis 'n provinsie sê maar protestants geword het en jy was 'n katoliek, weg is jy boet. Dan gaan bly jy in 'n katolieke kanton. En as jy 'n protestant was in 'n katolieke kanton, weg is jy, dan gaan jy soontoe. En die kerke het of behoort aan die protestante of behoort aan die katolieke afhangende van wie die leier was. So as jy net die fors kon kry om sy godsdienst te verander, dan moes jy nou allemaal katoliek word of jy moes waai. Nou hier kom hierdie man en hy sê, nee, jy het 'n vrye keuse. En hulle sê, jy moet groot doop. Jy moet groot doop. Die Bybel sê jy moet groot doop. Nou dit was nog 'n groter bedreiging. En toe sê hulle nee, wag 'n bietjie. Dis 'n fiasco. As jy nou self gaan besluit of jy iets wil aanvaar of nie wil aanvaar nie, wat as jy besluit jy gaan nie hierdie geloof aanvaar nie en jy gaan nie die literaanse leerstelling volg nie of jy gaan nie die lieke leerstelling volg nie, dan gaan die staat mos sy mense verloor, en die gesag wat hy het oor die mense, en miskien gaan hy die belasting verloor, stel julle dit voor. Nee, jy moet gedoop word as jy 'n baba is, dan is jy dadelik in die systeem, jy is deel van die systeem, ok, dan is jy deel van die systeem, en dan is jy outomaties 'n burger. En jy is 'n burger van die kerk en die staat. En dis hoe dit werk. Terwyl as ons moet wag tot jy eendag 'n besluit maak, waar gaan ons wees? In wie se burger gaan jy wees? Gaan jy van daai kant toe of die kant toe of geen kant toe? Wat gaan gebeur? So dis nie aanvaarbaar nie. Aanvanklik het hulle gekyk, ja die Bybel sê so, maar die implikasie was dat die staat en kerk gesagstruktuur gaan uit mekaar uitval. Nou eintlik in die Bybel, as jy dit studeer, is doop 'n besluit. Ons gaan môre doop, hier. Daar gaan water in hierdie bak wees. Dan gaan ons doop, want mense het 'n besluit gemaak. So die doop hou eintlik die wêreld uit die kerk uit. Terwyl as jy 'n klein doop het, dan doop jy die wêreld in die kerk in. So die doop is eintlik die meganisme wat die Here gebruik het om die wêreld uit die kerk uit te hou en nou gebruik hulle dit as 'n middel om die wêreld in die kerk in te bring. Toe besluit hulle, dis nie aanvaarbaar nie. So as jy geglo het dat jy moet groot doop volgens die Bybel, is jy ter dood veroordeel. Jy was 'n bedreiging vir die kerk. Jy was 'n bedreiging vir die staat. En hulle het hulle herdopers genoem, want hulle was mos nou klaar gedoop as babas. So julle wil herdoop, ons sal julle herdoop. So die straf was, ons gaan julle verdrink.
So hulle het hulle in die water gesit en onder die water gehou. En der duisende het gesterf. 8000 een keer in een dag. En hoekom was hulle bereid om te sterf? Want waarheid het 'n prys. Toe kom daar 'n man met die naam van Hans Hoed. Nou Hoed beteken hoed. En hierdie is allemaal Duitsers wat wakker geword het as gevolg van die leerstellings. En hier is 'n sitaat oor Hans Hoed. En Hans Hoed het gegaan na Augsburg om te praat met ander wat dieselfde dinge gesien het soos wat hy gesien het. En hy het twee dinge ontdek, Hans Hoed. Nommer 1, hy het natuurlik geglo in die groot doop. Maar hy was ook 'n pre-millennialis. Hy het gesê die Here gaan kom voor die millennium en na die en tydens die millennium van 1000 jaar gaan die volk van die Here in die hemel wees met die Here en na die 1000 jaar gaan hulle terugkom. Wie glo dit ook so terloops? Want hoekom glo ons dit? Want wat die Bybel sê. En as jy dit wil in groot detail hê, dan kyk na lesings soos wat is die ding se naam? Oor die wederkoms en die millennium. Kyk na die lesings. Al die Bybeltekste is daar. Daar is geen twyfel dat dit so is nie. Toe Augsburg, is dit nie een van die setels van protestantisme nie? Hulle het die arme man gearresteer. Hulle het hom gemartel. En hy was so beskadig en so seer gemaak dat hy omgeval het in die tronk waarin hulle hom gesit het en die kers het omgeval en toe brand hy dood. Die volgende dag, dit was nie goed genoeg vir hulle nie, dis die protestante, toe haal hulle hom uit daar sy beenderen en maak 'n vuur en maak seker dat hy ordentlik brand en hulle brand hom tot stof. Hulle het dieselfde met Wycliffe gedoen. So die man het 'n hoë prys betaal omdat hy premillennialisme in die Bybel ontdek het en omdat hy geglo het in die groot doop. En toe kom 'n ander man en sy naam was Oswald Gleit. Hy was 'n Duitse Anabaptist. En hy het ook en luister na die datum, 1527, onthou die reformatie het begin in 1517. So letter en al hierdie manne beleef al hierdie dinge. En hy sê, ons moet groot doop. Die manne wil nie luister nie, hulle word versuip, hulle word gemartel, hulle word verbrand, maar hulle gaan voort. En hy skryf 'n boek oor die Sabbat. En hy is toe gearresteer in 1545 en hulle het hom verdrink, hulle het hom onder die water gehou tot hy dood was, omdat hy so stupid was om te glo in die groot doop en in die Sabbat. Wat 'n prys om te betaal. En toe kom die Mennonite. Nou die Mennonite was volgelinge van ene Menno Simons. En hulle het geglo in die groot doop. So hulle is vervolg. Hulle het gevlug van een land na die ander om vervolging te ontkom. Hulle is uiteindelik na Holland toe, van hulle is na die Russiese afdelings toe. En later het hulle begin bestraf. Hulle was uitstekende boere. Maar hulle het hulle grond onteien omdat hulle anders geglo het as die res. En later het hulle vir hulle, omdat hulle baie goeie boere was, die slegste, vrotste grond gegee in die hele wêreld en gesê, daar, as julle wil boer, boer daar. En dan maak hulle daai 'n vrugbare vallei, deur met die grond te werk en dit te verbeter, en as dit vrugbaar was, vat hulle dit weg.
Klink soos Afrika. Jy mag nie doen en glo wat jy glo nie. John Frith, hy was 'n vriend van Tyndall. Hy is opgeskryf in Fox's Book of Martyrs. Hy was bekend vir sy goddelikheid. Hy het geglo, soos Tyndall, in die slaaptoestand van die dode. En hier is 'n klomp dinge wat daar oor hom geskryf is. En hulle het hom verbrand. Is dit nie verskriklik nie? Jy ontdek 'n waarheid in die Bybel en jy betaal die groot prys daarvoor. Maar die dinge gaan nie weg nie. Toe kom daar twee Engelse geleerdes, Barrow en Greenwood, en hulle konfronteer die kerk van Engeland en hulle sê, luister, ek is baie jammer, maar die koning kan nie gesag hê oor ons as kerklede nie. Die kerk, die lede van die kerk is in die kerk omdat hulle 'n besluit gemaak het en dat Christus die hoof van die kerk is. Wat dink julle het hulle gemaak met Barrow en Greenwood? Dood. Ja, brandstapel toe. Dood. Later kom die Skotte in opstand teen die kerk van Engeland en teen Engeland. En hulle maak 'n oorlog. En het julle die, julle moet nie flieks kyk nie, maar die fliek Braveheart byvoorbeeld is net so 'n herinnering van daai oorloë, maar die eintlike oorsaak van daai oorloë word nie in die fliek genoem nie. Want die Skotte het gesê, ons het geen koning behalwe Christus nie. Jy mag nie dit sê oor die paus nie, en jy mag dit ook nie sê oor die koning nie, veral as jou naam Charlie is. En toe kom John Milton, die auteur van die wonderlike werk Paradise Lost. En hy soos Luther en Tyndall en Frith glo dat as jy dood is, dan slaap jy. God is nie 'n tiran dat hy jou in die hel gooi vir ewig nie. God is nie die een wat voorgestel word deur die doktrines van Rome nie. En hierdie manne beland almal in haaglike toestande. Toe kom John Smith. En hy stig wat genoem word die eerste Baptiste kerk. So teen die tyd waarheid wat so 'n prys gekos het en soveel duisende mense se lewens gekos het, begin in die volk versprei. En die Baptiste stig 'n kerk en sê ons gaan groot doop. Maar hulle is gesplits in twee groepe. Die een is Calvinisties en die ander een is nie Calvinisties nie. So daar's bekleierry onder hulle. Later splits hulle in drie groepe. Die een wat Calvinisties is, die een wat nie so Calvinisties is nie en die ander een wat sê maar ons moet die Sabbat hou. Sewende dag Baptiste. En hulle word vervolg en verjaag. En dit is 'n verskriklike lewe. Of vat maar vir John Bunyan. Hy skryf Pilgrim's Progress, seker een van die mooiste verhale wat 'n mens kan lees oor daardie tyd. En hy is 'n baptis en hy beland in die tronk vir 12 jaar. 12 jaar sit hy in die tronk omdat hy durf waag sê ek mag met God praat en ek mag bid op my eie, ek mag 'n geselsie met God aanknoop. Nee, sê die kerk van Engeland, jy mag net die gebede wat die kerkvaders gebid het, bid. Hier, Common Book of Prayer, dit mag jy bid. Enige ander gesprek met God is verbode. Persoonlike kommunikasie kan nie wees nie, jy kan net deur hierdie kerkvaders. Kan jy sien dat daar 'n oorlog rondom elke puntjie is? Praat julle met God? Gaan julle 12 jaar tronkstraf daarvoor kry?
Stel je dit voor, 12 jaar zit je in die tronk, omdat jij vastberaden is dat jij met God een gesprek mag treden. Dat is hoe erg het is. Rooms-katholicisme sê voor jou, je kan niet met God direct praten, je moet die Heilige praten of die Maria. En als je je zondes vergeven wil, ga naar die priester toe, je kan niet naar God direct toe gaan. Nie? So ek het al klaar vertel van die verschillende vorms van die baptisten, maar hulle word so gejaag en so vervolg. En Charles Spurgeon is zeker een van die bekendste predikers van die baptisten. En hij het behoort aan die factie wat geglo het aan Calvinisme. Nou, Calvinisme glo in uitverkiesing. Nou, ik vraag je met tranen in oe, hoekom moet je gaan evangeliseren als je wereld klaar uitverkies is? Of voor verdoemnis of verlossing? Hoekom moet je die evangelie verkondigen als die zaak klaar afgehandeld is? Maak het zin? Nee, en op wat de grondslag gaan God jou uitverkies? Gaan hij dit doen op grond van ras of kleer of wat? Wat gaan hij doen? Hoeveel tijd heb ik? 5 minuten. Woehoe, dit gaan interessant worden. In elk geval, toe gaan die nieuwe wereld op en die mannen begin vlug. Vlug voor al die vervolging, al die doodstraffen, al die dingen wat gebeurt. Hulle vlug en hulle gaan naar Amerika toe. Rachel Oaks was een 7de-dag baptist. En zij praat met van die pionieren van hierdie kerk en zei: julle wat so en so sê, wat van die Sabbat? En die Methodisten, John Wesley. John Wesley, hulle noem hulle later Methodisten, want hulle sê, julle het een methode om hemel toe te gaan. Nee, julle denk mos, julle het een methode. En hulle jaag die beeste deur sy vergaderings. Hulle sleep om deur die strate aan sy hare. Hulle het om so sleg behandel en oor 1000 liedere het die man geskryf wat so diep is. Ek wens die hele kerk wil net die 1000 liedere wat Wesley geskryf het sing. En hy sê, die lichaam is die tempel van God. Julle kan nie net maak wat julle wil nie. Die wet staan, mense, die wet staan. Ons moet onszelf oppas. Die Here het ons geskep op een manier. Die lichaam behoort aan die Here. En hulle begin die bewegings, temperance movements. En hulle kry dit reg dat alcohol afgeskaf word. Dit het baie goed afgegaan in Amerika, nee. Moonshine. Uiteindelijk die twee grootste kerken in die VSA wat oorgeblei het, uit al die bewegings, was die Baptiste en die Methodiste. Dus die twee grootste kerken in die VSA. Die twee grootstes. Die ander kerke, soos die Lutheranen, die Kerk van Engeland, die Anglikanen en al die is klein groepies in Amerika. Maar wat de prijs het hulle betaal en hoeveel mensen is dood als gevolg van wat gebeurde? Als jullie Hebreeërs 11 lees, dan sal jullie zien wat die prijs was wat hulle betaal het. So wat ik vir jullie wil zeggen is die waarheid. Wat hierdie kerk glo, is deur bloed gekoop. En dis nie deur Adventiste bloed gekoop nie, dis geërf. Die groot doop, is 'n Bybelse prinsip. Die grootste kerk in Amerika glo vandag in die groot doop. 'N groot deel van daardie kerk glo in die Sabbat. Die 7de dag Baptiste. So die Sabbat is nie ontdek deur die Adventiste nie. Hierdie manne het 'n prys betaal, 'n geweldige prys. Premillennialisme. Hans Hood is vervolg daardeur. Hy is verbrand. Ons het dit nie ontdek nie. Dit is 'n Bybelse prinsip.
Die enigste een wat ons bijgelast het van al die leerstellings, is die heiligdomsleerstelling. Die prachtigste leerstelling in die Bijbel. Hoeveel van die Oude Testament gaan oor die heiligdom? Die grootste gros. Die heiligdom. Gaan oor die heiligdom. Maar die vraag is, wat betekent die heiligdom? Wat was die doel van die rituele? Als het niet een les was, nie, dan wat was dit? En ik heb niet tijd om het alles met jullie te bespreken. Maar toen die lucht opgaan en die Heere versamel in die groot ontwaken al die gedachten in één denominatie. Toe word daardie denominatie die erfgenaam van al die waarhede. Maar er was nog steeds die bespotting van die wereld, omdat hulle iets verkeerd verstaan het. Maar die fout het hulle gekom bij die wonderlijke leerstelling van die heiligdom. Christus se verlossingsplan in type. Mijn vrouw en ik gesels met de predikant van, van een ander kerkgenootskap. En ik is een jong Adventist. Ik heb nou net die dingen ontdek. Ik is zo opgewonden. En ik praat met die man en zijn vrouw. En ik praat over die heiligdomsleerstelling. En ik praat over die plan van verlossing, zoals wat het daar uitgebeeld wordt in die heiligdomsleerstelling. En als allemaal die heiligdomsleerstelling zou verstaan, dan zou daar onmoontlik 3000 kerkgenootskappe wees. Onmoontlik, want dat is net één manier. En die man wordt woedend kwaad voor mij. Ik zie helemaal die veld uitgeslaan. Ik zeg, hoe kom je nou zo kwaad voor mij? Hij zei, want jij probeert mij verklein neer voor mijn vrouw, omdat ons dit niet weet. Nie. Waarheid komt met de prijs. Jij kan maar opgewonden wees dier die waarheid, je gaat geslaat worden. So, wat is mijn punt? Mijn punt is eindelijk eenvoudig. Net de laatste pinkie. James Madison. President van die VSA, hij schreef: "The purpose of the separation of church and state is to keep forever from these shores the ceaseless strife that has soaked the soil of Europe in blood for centuries." Denk net een beetje daaraan. Kerk en staat moet geskei wees. Dis een van die hoekstenen ook van Adventisme. Het ons het ontdek? Nee, hier is een president van die VSA wat het verkondig het. Wat gebeur vandaag met dat principe? Het wordt ongedaan gemaakt. So, hier is die staatse webblad en hij zei dat the great majority left Europe to worship God in the way they believed to be correct. Ons geloof in vrijheid van keuze. Ik heb niks daarteen als jullie boeddhisten wil wees nie. Ek sal treurig wees, want dis nie waarheid nie. Ek het niks daarteen als jullie wil moslims wees. Maar jullie het geen verlosser nie, als jullie moslims wil wees nie. Ek het niks daarteen als jullie wil baptisten wees. Wat die een wil jullie wees? Die calvinistische een? Die ander een? Die baptiste een, die, of die een wat glo in die Sabbat. Ek het niks daarteen nie. Maar hoekom wil julle al die ander mooi goed mis? Waar is die heiligdomsleerstelling? Waar is al hierdie dinge? Is het moontlik dat God in die laatste dag een groep bij mekaar wil bring, wat al hierdie waarhede, wat soveel gekos het, in één plek bij elkaar wil brengen en dan de tentoonstel aan die wereld en sê,
toets dit. Wat een ander kerkgenootskap kan sy doktrine op een publieke verhoog verdedig? Wat een ander een. Wat sê die paus? Weg met doktrine, want het veroorzaakt net scheiding. Hoekom sê die een kerkgenootskap, moet nie dit sê nie, want dit druis in teen wat ons geloof. As jy die saak kan verdedig, en dis waarheid, dan koop dit. Die Bybel sê, koop waarheid en moet dit nie verkoop nie. Ek gaan net gauw voorbij hierdie goed. Net om te wys waar ons is nou. General Michael Flynn het gesê, if we are going to have one nation under God, which we must, we have to have one religion, one nation under God, and one religion under God. Is dit een recept vir een katastrofe? Kan die bloed weer vloei met zo'n recept? Absoluut. Ek sou graag oor al die goed wil gesels, maar die tyd is voorbij. So ek wil eindig met Openbaring 22 vers 20. Hy wat het getuig sê, ja kom gauw, amen, ja kom Heere Jesus. Ek wil so graag hê dat die Heere moet kom. Om een einde te maak aan hierdie verskriklike ellende op hierdie planeet. Maar terselfde tyd wil ek so graag hê dat allemaal gered moet wees. En hoe anders kan het mense doen, anders as deur dit te verkondig? En as jy dit verkondig, gaan het konflik veroorzaak? Ja, het het konflik veroorzaak in die verlede? Ja, gaan het konflik veroorzaak nou? Gaan het die waarheid minder die waarheid maak as wat het is? Nee. Want waarheid maak saak en waarheid kan nie verander word nie. So, my uitdaging is, ondersoek dit. Hou die goeie. Verwerp die verkeerde. Maar gebruik asseblief die regte maatstaf. Die Bybel en die Bybel alleen. Kom ons bid. Hemelse Vader, so baie strominge, so baie rigtings, so baie tiranne. Help ons om een weg te kies waar daar een koning voor ons geloop het en sy bloedige voetspore die pad aanwys. Want daar die pad lei na die ewigheid. Help ons met ons besluite in Jesus naam. Amen.